Hoofdstuk 16 van vers 4. Ruk later het Samson verlief geraak op 'n vrou in die Sorek-vallei. Haar naam was Delila. Die leier van die Filistyne is na haar toe en hulle het vir haar gesê, verlei hom en vind uit waarin lê sy groot krag en hoe kan ons hom oorrompel om hom vas te bind en in ons mag te kry. Elkeen van ons sal vir jou dan 13 kilogram silwer gee. Delila het toe vir Samson gevra, sê my toch, waarin lê jou groot krag en waarmee kan een mens jou vastbind om jou in sy mag te kry? Samson het haar geantwoord, as jy my vastbind met 7 boogsnaar wat nog klam is, sal ek magteloos wees. Ek is net soos 'n gewone mens. Die leier van die Filistyne het toe haar 7 boogsnare wat nog klam was gebring en sy het hom daarmee vastgebind. Daar het ook manne in haar kamer weggekruip. Toe sê sy vir Samson, die Filistyne is hier, Samson. Hy het die boogsnare gebreek soos 'n vlam garingdraad breek en die geheim van die krag het onbekend geblei. Daarna het Delila vir Samson gesê, jy het 'n gek van my gemaak en vir my leuns vertel. Sê my toch nou, waarmee kan 'n mens jou vastbind? Hy het gesê, as ek behoorlik vastgebind word met nuwe toue wat nog nooit gebruik is nie, sal ek magteloos wees. Ek sal soos 'n gewone mens wees. Delila het nuwe toue gevat en hom daarmee vastgebind en toe sê sy vir hom, die Filistyne is hier, Samson. Daar twee manne in haar kamer weggekruip, maar Samson het die touwe aan sy arms gebreek asof het gare draad was. Delila het vir Samson gesê, hoe lang gaan jy nog 'n gek van my maak en vir my leuns vertel? Sê my toch waarmee kan jy vastgebind word? En hy sê toe vir, jy moet net my 7 haarlokke in jou materiaal op die weefstoel vastweef. Toe sy alles klaar met 'n pen vastgesteek het, sê sy vir hom, die Filistyne is hier, Samson. Hy het wakker geskrik en die materiaal met pen en al die weefstoel losgeruk. Toe sê sy vir hom, hoe kan jy sê, jy het my lief as jy my nie vertrou nie? Jy het my nou al 3 keer bedrieg en my nie vertel waar in jou groot krag lê nie. So het sy daar lang by hom bly neel en hom lastig geval. Hy het so ongeduldig geraak dat hy kon sterf. Toe vertel hy haar sy lewensgeheim en hy het vir haar gesê, my hare is nog nooit geskeer nie, want ek is van geboorte af aan God gewy. As my hare afgeskeer word, sal my krag verdwyn en ek sal magteloos wees. Ek sal soos 'n gewone mens wees. Delila het besef dat hy al hierdie keer sy lewensgeheim vertel het. Sy het toe die Filistyne sy leiers laat roep, kom hierdie keer, hy het my lewensgeheim vertel. Hulle het toe na haar toe gekom en die geld saamgebring. Sy het vir Samson op haar skoot aan die slaap gemaak en 'n man geroep. En hy het Samson se 7 haarlokke afgeskeer. Sy het hom laat swak word. Sy krag het verdwyn. Toe sê sy, die Filistyne is hier, Samson. Hy het wakker geskrik en gedink, ek sal weer uitstap soos die vorige kere en my losruk. Maar hy het nie besef dat die Here hom verlaat het nie. Die Filistyne het hom gegryp en sy oë uitgesteek. Hulle het hom na Gaza toe gevat en hom met 'n dubbele bronsketting geboei. In die tronk moes hy die meel draai. Daar het sy hare wat afgeskeer was, weer begin groei. Hierdie gedeelte uit Rigters 16 is 'n baie bekende gedeelte waar ons weet, Samson, ons sê maar sommer in kort, sy krag was in sy hare. Maar dit is nie die waarheid nie. Die feit dat hy gehoorsaam was en sy hare nie afgeskeer het nie, soos die Here beveel het, het vir hom krag te gemaak, telkens, maar die Heer het hom toe verlaat, omdat hy ongehoorsaam was. Omdat hy die neel en kerm van 'n vrou, en die, waarskynlik ook die toegeneentheid wat sy aan hom bewys het, en sy woorde misbruik het, en gesê het hy sy glo hom nie, of hy glo haar nie. Ja, partykeer moet jy jou gedagtes, jou hart in toom hou, en weet wat die gevolge kan wees, as jy toegee
aan die verkeerde raad, gedagtes of verleidings. Hierdie gedeelte uit Rigters hoofstuk 16 tot vers 22 uit die 83 vertaling.